maar ons het besef Marie kon nie te veel daarvoor geblameer word nie. Ten eerste is haar ma die vrou kollega die Kaap opgevoed. En haar pa se kennis van die grond was ook tamelijk verwaard. Het teen daardie tyd selfs probeer om diamante te vind in die tilgrond op sy plaas. Ek kon my voorstel hoe dit sy sif opstop. Een ding gee my daarin plesier, het Marie vervolg. En dit is dat ek sedert my terugkomst van Europa nog geen meisie in Marieke gesien het, met Selons-rose in haar hare om haarself aantrekkeliker te maak vir jong kerels nie. Soos hulle in oom Skalkse stories doen. Dit het die gesprek in 'n ander rigting gelei, en dit het my 'n gevoel van verligting gegee. Ek was vir 'n oomblik bevrees Marie gaan aan dieselfde konversasiesekte lei as die waarvan sy die vrouens in die bosveld beskuldig, naamlik dieselfde ding oor en oor sê. Baie van die vrou begin toe te kla hoe swaar dit is om blomme te laat groei Marico, omrede die langdurige droogtes. Die beste wat hulle kon doen, was om struikies Selons-rose by die kombuisdeur aan die lewe te hou. Dit was 'n blom wat die skerp sonskyn en seeperige afwaswater in die grond van Marico skyn te geniet, het hulle gesê. Kort daarna hoor ons dat Tenis de Pre, Marie se pa, die boerdery opgee omrede sy rheumatiek. Ons het natuurlijk gesê, ons weet goed hoe hy die rheumatiek gekry het, namelijk deur so baie tyd in alle soorte weer deur te bring, ten einde een nieuwe soort klimmerige grond deur sy sif te pers. Tenis de Pre het toe een jong kerel, Joachim Bonthuis, as bijwoner op sy plaas geneem. Hy was een neef van Philippus Bonthuis. Ek was by die postkantoor toe hy met die lorry van Zeerust op Droogedaal aankom. Tenis de Pre en sy dogter Marie het hom ingewag. Joachim Bonthuis was na my mening nie 'n innemende persoonlikheid nie. Hy het die boere wat na die lorry gekom het om hul melkkanne te haal op houterige maniere met die hand gegroet, en maar min gesê, totdat sy nuwe baas Tenis de Pre omvra hoe reis hy vanaf Zeerust gehad het. Die veld is droog die hele pad langs, was die antwoord. En ek het nooit so veel haardwater ronde Afrikaner beeste gesien nie. Hulle behoort die beeste elke 7 dae te dip. Hy gesels daar oor lank en breed. En ek moes glimlag toe ek sien hoe Marie de Pre haar hoof omdraai. Op daardie oomblik het my hart uitgegaan na Joachim Bonthuis. Ek het gevoel dat hy althans nie 'n jong man was wat uitlandse liedere onder 'n fatsoenlike boeredogter se venster sou gaan sing nie. Dit alles bring my terug na wat ek gesê het oor 'n ou leekie en 'n ou storie. Want dit was 'n hele ruk voor ek weer op die Prese plaas gekom het. En toe ek met Tenis de Pre op sy stoep sit en rook, was dit net soos 'n ou storie om hom oor sy rheumatiek te hoor praat. Marie kom op die stoep met 'n skinkpot en bring koffie. Ja, jy het dit alles al tevore gehoor. Dieselfde soort storie. Dit is 'n ou storie. Dieselfde stoep. Dieselfde skinkpot. En juist om daardie rede maak Marie haar excuus, toe sy die suikerpot aanbied, vir die geel kleur van die suiker. Dis vol Kalahari sand, oom Skalk, sê sy. Dit is die koelie op remootse. En toe sy na die kombuis teruggaan, en twee ou mans aan hul stories oorlaat, was dit vir my nie moeilik om te raai, wie die jong kerel was vir wie sy 'n halfrooi blom in haar donker hare dra nie.